Jesus is die voorbeeld wat ons najaag. Het jy al ooit daaraan gedink dat as Jesus gedoen het wat hy gedoen het as God, dan sou ons bloot net toeskouers gewees het? Dan sou ons net kon sê, "Wow, what an amazing God. Jesus, U is so awesome, die goed wat U doen." Ons sou net kon sê, "Wow," van die kantlyn af. Maar nou het Jesus nie gedoen wat hy gedoen het as God nie. Hy het dit gedoen as 'n mens in totale afhanklikheid van God. In totale gehoorsaamheid aan God, in intieme verhouding met die Heilige Gees en sensitief vir die inspraak van die Heilige Gees en wat God in en deur hom wil doen. En dis hoekom hy kon doen wat hy gedoen het as 'n mens, afhanklik en gehoorsaam aan God. Hoekom? Want hy het vir ons 'n voorbeeld kom stel van wat is vir ons beskikbaar. Dat ons in afhanklikheid van God deur die Heilige Gees, deur wedergeboorte, is ons afhanklik van hom. Kan ons God se stem hoor en kan ons doen wat Jesus gedoen het. Hy het vir ons 'n voorbeeld kom stel wat ons kan najaag.